Ja, ik onthou nog de liefdegevoel, het was redden voor het oorlog geword het. Ik was jong toen jij mij raak gelopen, enkel maar met een hart wat al klaar gebreken het. Ik heb gezocht naar iemand om mij vast te houden, iemand waar die donker binnen mij kon vertrouwen. Jij was die man met die mooie beloftes, die glimlach wat mensen laat gloeien. Sprookjes die het gevoel, soos reën op een droge ziel, soos iemand wat mij eindelijk wou heel. Maar stadig in die lucht begin vuil, elke liefdevolle woord verander een geweer, elke woord was oorlog in mijn kop. En elke traan het gevoel, soos bloed wat drop. Ik gedrink net om die pijn stil te maken, gedrink net om nog geen nacht te survive. Maar niks was ooit genoeg voor jou, niet, nee, niks was ooit genoeg meer. Geen tranen meer, ik huil nog stil in die donker weer. Doef, die bijslaan door mijn borst, maar binnen mij leed haar oorlog. Geen tranen meer, met rook en wonden wat niemand ziet. Ik dans alleen met mij gebroken hart. Hulle wil die nacht, maar staar ik broken trap. Diep, diep, diep. Doef, doef. Doef, doef. Ik hoor lief jou nog. Geslaan, verslaan, gekneusd en koud. Ik het vergeet hoe dit voel om myself vast te houden. Ik was een schaduw weer in my eie vel, met een glimlach vir die wêreld. Maar binnen hel, mense kyk maar niemand sien regtig nie. Hulle hoor jou gil, maar hulle luister nie. En selfs toe ek stadig binne doodgaan, het niemand gevra of ek nog oké staan. So ek het myself uit die vuur uitgetrek, met bebloede hande en 'n stikkende nek. Ek moes kies tussen lewe en jou. En fuck, ek het gekies om te oorleef nou. Ek steek die donker weg agter my oë, steek die nagmerries weg vir die wêreld se oordeel. Want mense wil net die glimlach sien, hulle wil nie weet wat binne my skree. Geen tranen meer, jy kry nie weer my siel se seer. Doef, nou dans ek alleen, met al my wonde onder neonreën. Geen tranen meer, ek's nog gebroken maar ek staan hier. Jy was die nachtmerrie in my bed, maar ek's die vrou wat het oorleef het.